wat gaan ons saam maak? Hallo julle. Hallo mankies. Hallo julle. Hallo mankies. Hallo goed met julle. Kom ons hou julle hier saam. Wat sy? Julle lyk baie goed saam na Petrus. Dankie dat julle weer vir ons kom kuier het. So groot is jy. Opgewonde om daai storie te hoor. Julle praat, waarvan praat julle vandag? Elia. Elia, ons wil alles hoor. Dankie julle. Maatjies, my hart is vandag sommer baie seer. Ag nee, Sanna, wat is fout? Vandag is ons laaste stasie op dapper stapper reis vir hierdie kwartaal. Moenie bekommerd wees nie, Sanna. Ons gaan die maatjies 'n spesiale les leer vandag wat hulle 'n lang tyd sal onthou. Ons gaan vandag vertel van 'n spesiale persoon wat met God gepraat het. Sy naam was Elia. Ek ken vir Elia. Elia was 'n profeet wat beteken God het met hom gepraat en hy kon God se mense help deur vir hulle die regte pad te wys. Ek dink jy bedoel dat God praat met Elia en Elia praat met die mense. Mooi, Lente. Mooi, Lente. Dit is reg, Sanna en Lente. Vandag gaan ons hoor hoe God vir Elia gesorg het. Elia het vir koning van daardie tyd, koning Agab, gesê dat dit 'n paar jaar nie gaan reën nie. Hierdie nuus het vir koning Agab baie kwaad gemaak. Hardloop Elia, hardloop weg! Sanna, arme, arme Elia, God het vir hom gewaarsku dat hy moet gaan wegkruip, maar koning Agab kon hom nie. Waar koning Agab hom nie sal kry nie. Petrus, waar het Elia toe gaan wegkruip? God het vir Elia gesê om by die rivier te gaan wegkruip, waar Elia dan baie water sal hê om te drink. En wat moes arme Elia eet, Petrus? Wel, Sanna, God het 'n plan vir dit ook gehad. God het mooi vir Elia gesorg. God het elke dag 'n kraai gestuur om vir Elia kos te bring. Tannie Teresa, wat is 'n kraai? Hoe lyk kraaie? Kraaie is swart. Hulle is swart, nê? Nee. En hulle is groot voëls. Groot voëls, nê? Nee? Kyk hierso. Hierso is min of meer 'n prentjie van 'n kraai. Is groot swart voëls wat in die lug vlieg, nê? Nee? En liewe Jesus het kraaie vir Elia gestuur om vir hom te sorg. Kyk die kos wat hulle vir hom gebring het. Om brood te gee. Klein stukkie brood en so, klein stukkie. Dis hoe kraaie lyk aan aan Petrus. Jo. Petrus, dit was darm maar wonderlik dat God so mooi na Elia gekyk het en vir hom gesorg het. Ek stem saam, Sanna. Want toe word 'n rivier, die riviertjie leeg. Want dit het nie lang gereën nie. Oepsie, en toe, wat gebeur toe met Elia? God het vir Elia gesê om na 'n dorp toe te gaan, wat sy naam Sarfat is. God het vir Elia gesê, hy moet by 'n vrou gaan bly, wat alleen saam met haar kinders was. Die vrou se man was dood. Petrus, toe Elia seker baie dors by hierdie vrou aangekom het, het hy seker 'n hele emmer vol water opgedrink. Ja, Sanna, hy was baie dors en honger. Maar die vrou sê toe vir Elia dat sy nie genoeg kos het nie. Sy sê vir Elia, kom ek vertel jou hoe sleg dit met my gaan. Ag nee, Petrus, moenie vir my sê dat die vrou nie vir Elia kan help nie. Ja, Sanna, dit is wat sy vir Elia gesê het. Sy het nie met 'n handjie vol meel oor en 'n klein bietjie olie. Ag, sy, die arme tannie. En daarna moet sy vir haar en haar seun voed wat doodgaan van honger. Dit is hoe die tannie gevoel het. Sy het nie meer hoop gehad nie. Maar toe het Elia goeie nuus vir tannie. Hy het gesê vir tannie dat God
met hom gepraat het en dat sy glad nie moet bang wees nie. Petrus, gaan God vir die tannie ook sorg? Ja, Sanna, Elia sê vir die tannie dat sy 'n brood moet bak en haar olie gebruik en dat niks van die dit oor ooit sal oprak terwyl dit reën nie. God sal sorg dat daar elke dag kos is. En laat ek raai, dit was toe so. God het dit beloof en dit het toe gebeur. Ja, Sanna, die tannie se meel en olie het nie opgeraak nie. Maat, wat leer ons vandag uit hierdie storie? Weet jy? Ek dink, ons leer dat God altyd by ons is en vir ons sal sorg. Sê gou, hoe sorg God vir julle by die huis? Ja, het kos. Ja? En hoe sorg God vir julle nog? Een dak oor die kop? Wat nog? Bid elke dag. Ja. En hy maak ons hartjies bly, ne? Dus nie elke dag kwaad opstaan, ne? Ja. Maak maaikies ons maaikies en maak hulle nie meer slees. Ja, nee, God sorg vir ons op alle maniere elke dag, ne? Ja. Ja, dat ons elke dag kos het om te eet en dat ons 'n huis het om te bly en waar klere aantrek en water om te drink. Ok, maat. Ek sien julle dan weer volgende kwartaal. Ek gaan julle baie mis. Baie maats, julle moet soet wees en julle mamas en papas mooi help by die huis. Ek gaan julle verskriklik baie mis. Tot ziens. Baie saam, baie mis.